Goeiemôre. Ek is Louis van der Merwe, is Jean Kuiper. Ons is vandag hier op 'n plaas in Elgin en ons gesels vandag oor witluis. So ja, dis moeilik om te monitor vir witluis. Dit is nie dat jy dit sommer net op 'n blaar of op 'n tak kan sien nie. Wat ons maar normaalweg kyk, ons monitor in die bas. Jy krap maar in die bas om te kyk vir die witluis. En dan wat jy ook doen, is jy kyk maar vir mure. Dis maar wat ek gewoonlik doen. Ons doen ook 'n deurlopende spuitprogram wat ons integreerde program. Dis weer maar Met 69 en Bioneem, Bioneem 3 liter per hektaar, Met 69 200 ml per hektaar. Dis 'n deurlopende spuit wat ons, soos ek nou net gesê het, geïntegreer. En dan wat ons sien op 'n laat stadium, as jy miskien nou op 'n plaas kom en daar's 'n groot probleem later in die seisoen, ons noem dit sommer die bomspuit, dan doen ons ook die Met 69 500 ml per hektaar en die Silwet 300 ml per hektaar. Jean, ja, ek weet nie, jy kan weer inkom daar met iets of Ja, soos die Silwet Breakthrough, daai tipe silika produk gebruik ons op die witluis en die wolluis, bloedluis om die waswol wat die witluis mos om hom het, sodat die spore daardeur kan penetreer, sodat die Metarhizium spore kan kontak maak op die witluis, want as hy nie kontak maak nie, dan is hy niks werd nie. Hy moet kontak met die insek maak, dan ontkiem hy en hy groei in die insek in en maak hom dood. So daai Silwet tipe produk is baie belangrik om in jou witluis of jou bloedluis spuit by te sit. Ja, en dan wat ons ook doen, is ons het ook predatore wat ons kan vrylaat. Ons doen gewoonlik drie vrylates. November, Desember en Januarie, en die predatore wat ons gebruik is neefvis en lacewings. Ek dink, Louis, wat ons altyd in ag moet neem met die vrylating van predatore, hoe vroeër hoe beter. Hoe vroeër jy hulle gebruik, hoe meer effektief is hulle. Maar dit is baie belangrik om na die chemiese spuitprogram te kyk voor jy jou predatore vrylaat, want baie van die residue van die chemie op die blare maak die insekte, jou voordelige insekte dood, jou predatore dood. Hulle het nie 'n effek op die pes nie, maar hy gaan jou voordelige insek doodmaak. So ons kyk altyd 12 weke spuitprogram, net om seker te maak dat die predatore wat ons vrylaat nie deur die bietjie residu van die chemie doodgemaak gaan word nie. Maar dis 'n baie baie belangrike ding in die vrylating om jou effektiwiteit van jou predatore te kry. Okay. Baie dankie, julle.